Ons lees die oordeenking vir 21 Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is versoening. Ons teksvers kom uit 2 Korintiërs 5 vers 19 en 20. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van versoening het hy aan ons toevertrou. Ons tree dus op as gesante van Christus. Christus het gekom om ons met hom te versoen en om mense met mekaar te versoen. Hy het kom vrede maak. Hy het gekom om te herstel wat die sonde vernietig het, verhoudinge. En nou gee hy aan ons die opdrag om sy boodskap van versoening uit te leef. Ons is sy gesante, sy gestuurdes. In die kerkbode van 27 Julie 2017 lees ek van 'n gemeente in Japan waar die predikant se dogter na 'n verkrachting swanger geraak het. Die gesin besluit toe om die gemeente in te lig. In plaas van verwerping is die jong meisie en haar baba met oop arms deur die gemeentelede ontvang. Hulle het ook die jong man, wat nie 'n Christen was nie, vergewe en in liefde aanvaar. Deur vergifnis en versoening is 'n hele gemeente verenig. En boonop is almal deur die versoeningsgebaar nader aan God getrek. Ons moet so leef dat die moontlikheid altyd daar is vir verhoudinge om te herstel, al lyk dit nie vir ons moontlik nie. God is 'n God van vrede en versoening en genade. Al neem dit hoe lank, ons moet weet dat God met al sy kinders gelyk besig is en dat hy die twee punte van die lossirkel rustig en met tyd nader aan mekaar trek. Here, dankie vir versoening wat verhoudings nuut maak. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.